Baie welkom bij vanochtend se diens. Het is voor ons so lekker dat jy ingeskakel het. En ons is ook baie opgewonde, want ons sien mekaar weer in persoon bij die gemeente op sondagoggende 8:10. So ek wil jou regtig uitdaag en vir jou motiveer en sê, dis heerlik om mekaar weer te kan sien. Dis lekker om weer als gemeenskap en community bij mekaar te komen. En indien jij die diensten wil bijwoon, kan jij via die link wat ons op ons communicatiekanale vir julle beskikbaar stel, as ook op quicke.co.za een plekje bespreek. En maak gauw, want het wordt vinnig vol, maar het is voor ons so lekker om weer terug te wees in persoon en dan nog steeds eigenlijk ook online hierdie dienste beskikbaar te stel vir al vir die mense oor see. Hallo vir julle, ons hoor julle en ons sien julle, en het is regtig 'n fees om te weet dat die preke ook nou baie verder gaan as net die mure van die kerk. So baie dankie dat julle ingeskakel het. Ek wil dan net vir ons gaan gebed doen voordat ons die diens begin. Vader, U is goed en U is heilig, Here, en ek is so opgewonde in my gees oor dit wat U vanoggend kom oopbreek deur Pieter Nel se boodskap. En ek bid, Vader, dat elkeen wat hierdie boodskap kyk, 'n beseffing sal hê van hulle identiteit in Christus, Vader. Dat U het sal kom oopbreek vir elkeen van ons, dat ons is in Jesus, en in Jesus kom noem U ons kind van God. U kom noem ons beloved. U kom spreek al hierdie waarhede oor ons identiteit, en ek kom bid dat U dit sal kom losbreek in elke hart wat hierdie diens vanoggend kyk. Dankie, Vader, vir U getrouheid. Amen. En ek hoop regtig dat julle die diens saam met ons gaan geniet. Ons gaan nou in 'n tyd van worship in, en ek wil julle regtig vra en motiveer dat waar ook al jy nou is, dat jy sal besef dat worship en praise is vir ons een van die, ek dink, min maniere wat ons regtig vir God op 'n eerlike manier kan bring wat hom toekom. En ek dink partykeer vergeet ons miskien wat die power van praise and worship is en hoe God regtig word in die hemel fees vier saam met die engele elke keer wanneer ons hom prys en wanneer ons hom worship. So waar ook al jy vanoggend is, gee jou hart oor, maak jou gedagtes stil, sit vir die kinders 'n lekker YouTube aan en geniet dit en worship saam met ons. Hear my praises roar up from the earth.
Sing a little louder. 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 Let's sing a little louder. Van ons offergawe en tiende maand wat oktober is. En ek wil julle regtig uitdaag om in hierdie maand so ver as wat jy moontlik kan jou offer te bring vir die gemeente. Nou ek weet dit gaan vir party mense regtig moeilik en ek weet dat daar is ook weer in alle gevalle waar mense finansieel so goed doen en waar die Here regtig jou kom seën. En so wat ook al jy vanoggend het om te kan gee, wil ek jou uitdaag om te gee. Ek dink elke keer wanneer ek aan offergawes dink, dink ek aan die weer en al kruik. Wat het sy gehad om te gee? En die klein bietjie olie wat sy gehad het, het God kom vermeerder vir haar deur die profeet. En so ek wil jou vanoggend regtig word challenge, wat ook al jy het om te gee vanoggend, kom bring dit na die tafel, kom bring dit na God se stoorhuis toe. En ek is baie opgewonde om te sien wat in hierdie tiende maand vir ons as gemeente gaan gebeur, maar ook in jou persoonlijke leven, in jou finansies. En ons vertrou die Here vir elkeen van julle wat hierna kyk, die wat ook nodig het. Ons vertrou die Here saam met jou. Ons vertrou die Here saam met jou vir werk. Ons vertrou die Here saam met jou vir 'n volle salaris aan die einde van die maand. En ek kom spreek regtig dat ons in hierdie seisoen gaan sien hoe God restoration bring in jou finansies en in finansies daar buite en hoe ons even in die tyd van 'n klaarblyklike recessie of van mense wat sukkel gaan sien, dat God werklik deurkom en dat hy ons gebede verhoor. So dankie vir elkeen van julle wat getrou gee. Julle sal sien op die skerm vertoon ons nou die snapscan en die zapper kode, as ook die bankbesonderhede van die gemeente. Thank you.
ons gesels vandag oor goeie nuus en ons praat spesifiek daaroor dat die goeie nuus is dat jy is soos Elia op steroids. Nou die oomblik wanneer hy praat oor steroïdes, dan is daar allerhande negatieve konnotasies daaraan. Onlangs was er die Tour de France geweest en ons weet van Lance Armstrong hoe hulle sy titels van ons gestroop het omdat hij op steroids was. Maar wanneer het komt bij ons verhouding met die Here, is dit nodig dat ons op steroïdes sal wees. Nou, een van die karakters van die Oud Testament wat mij fascineert en een van die eisters van die Oud Testament is Elia. Ek meen, het is net fenomenaal wat hierdie ou gedoen het. Nou, tijdens Elia as sy bediening was Agab en Isebel was hulle die koning en die koningin gewees en Isebel was maar eintlik maar die een gewees wat die broek gedra het. Maar die Bijbel beskryf hulle as van die mees goddeloosste konings en regeerders wat al ooit in die geschiedenis van Israel was. Nou Elia tree tijdens hierdie tydperk tree hy op. En natuurlijk as gevolg van hulle boosheid, as gevolg van hulle sondes, het die Here straf oor hulle aangekondig. En Elia was die ou gewees wat hierdie goeie nuus moes hy nou gaan oordra. So kan jy nou jouself nou indink, by hierdie wrede, bose koning en koningin, moet jy nou daar by die hof instap en jy moet nou goeie nuus vir hulle gaan aankondig. En die goeie nuus was, luister, vir die volgende 3 jaar gaan dit nie reën nie. En in een landbouw-economie is dit nou geweldige slechte nuus. As daar vir 3 jaar geen reën is nie, onthou nou, dit was voor allerhande pompe en besproeiingsstelsels, dan sit jy met een wesenlike probleem. Maar Elia kondig dit aan en 3 jaar later sê die Here, goed, dit is nou tyd, laat ons hierdie ouens konfronteer. Hy kry die volk en die koninkry by mekaar, daar by die berg van Karmel. En hy sê, luister, hoorie, kom ons kry nou duidelikheid. Kom ons kry nou duidelikheid, eens en vir altyd, wie regte God is. Nou die ouens, Isebel, het die Baal afgode diens, het sy ingevoer. Nou die Baal was een vrugbaarheidsgod, so Baal moes reën gee, Baal moes die oeste laat groei, Baal moes die vee laat aanteel. En nou het hy 'n uitdaging, hy sê, kom ons kry dit nou eens en vir altyd duidelik, wie is God en wie is reg, wie is een valse God, wie is die regte God? En hy kry 450 Baal profete en nog 400 ander van die Asaria profete kry hy by mekaar. En hy daag hulle uit. Hy sê, hoorie, kom ons bou 'n altaar en die God wat met vuur antwoord, hy is die ware God. Nou kan jy nou net dink, wat se guts vir dit, net om dit te kan doen. Jong, en hy ouens trek al los, en hulle bid tot in die oggend, en hulle bid en halala, en hulle slat hulle self, en hulle sny hulle self, en die bloed loop. En Elia, hy sê daar, hy spot hulle. Die een, die Living Bible vertaling sê, hoorie, miskien moet julle dalk 'n bietjie harder bid. Julle God sê dalk, hy sê dalk op die toilet vas, dalk is hy bietjie hardlywig. Dit is of die vertaling wat jy kry, en as mens so half die teks lees dan. So, hy spot hulle, en hy trek hulle siel uit, yes, en hulle gat aan, en tot omtrent hier teen die aandse tyd, net so voor het begin skemer raak. Toe sê, hoorie, julle het nou genoeg tyd gehad. Nou gaan ek bid. En hy raak stil en gaan hy bid nie eers hierdie willige bekie, die man is so kort sinnetjie, so spastiese gebed, maar zeg, uit die hemel uit, antwoord die Here met vuur. En hy het nou nog die altaar gaan nat gooi, laat die water sommer so geloop het, en God antwoord met vuur uit die hemel uit. Elia bid vuur uit die hemel uit af. Nou natuurlik sit hy nou nog met die droogte, die volk is onmiddellik, hulle maak die baalpriesters, maak hulle dood, die volk sit nou natuurlik nog met 'n ekonomiese probleem, want het nie gereën nie, en hy bid 7 keer, hy het nie net 1 keer gebid nie, maar 7 keer bid hy, woeps, en die wolke begin opsteek, en het begin reën, en daar trek Elia los. Nou ek weet nie wanneer laas het jy iemand gesien vir 'n perd weghardloop, maar die gees van die Here neem van Elia besit, en toe Agab so op sy stryd waar besig is om te ry, en hy sit en dink, jemal, hoe op dees aarde gaan ek hierdie story nou vir Isebel verduidelik? Hier kom Elia verby hom gehardloop. En van waar hulle was tot by die paleis was dit so ongeveer 16 myl gewees. En Elia hardloop die perde weg. Ek meen, wat 'n eister. Ek weet nie wie van julle het onlangs vuur uit die hemel uitgebid nie. Ek weet nie wie van julle het onlangs sommer net so uitgestap en dan is die dag oop en blou en dan bid jy en dan woeps, dan steek die wolke op en het begin reën nie. Wie van julle het onlangs 'n perd weggehardloop soos wat die Here van jou besit geneem het?
En wiele, wat kom sê die Bijbel voor ons? En toch kom sê die Bijbel voor ons dat jij het meer gekry als wat Elia het. Jij is tot beter in staat als wat Elia is. Jij hebt een groter potentieel als wat Elia het. Die goede nieuws is jij is Elia op steroids. En het klinkt zo half onwerkelijk. Nou, kom eens gaan kijken net gauw so bietjie. Wat sê, die woord? Wat is die vergelijking wat ons kan tref tussen die twee? Nou, eerstens, Elia het onder die oude verbond geleef. Jij leef onder die nieuwe verbond. En wat betekent dit alles? Dit betekent een klomp goed. Elia het onder die wet geleef. Jij leef onder die genade. Onder die wet krijg je precies wat je verdient. Onder die wet moet je werken en je moet performen. Je moet jezelf aannemelijk maken voor Here. Genade is God wat iets binnen in jou komt doen. God wat iets voor jou doet, wat jij niet voor jezelf kan doen. So, daar had je al klaar, een massive voordeel. Jij hebt genade. Nou, grace is hier die operational system. Nee, een rekenaar heeft een operating system nodig zodat hij kan werken. En zo komt God voor jou en voor mij genade. Elia het dit niet. Elia moet performen en hij moet onszelf mooi maken en aannemelijk maken. En hij moet zijn verhouding met die Here verdien. Ek en jij krijg aanvaarding van die Here af. Elia was onder die bloed van dieren. So hy moes dieren offer. Hoorie, ek en jij leef onder die bloed van Jesus Christus. Ons is bedekt met die bloed. Die bloed het ons sondes afgewas en weggewas. Ons het die bloed van Jesus. Ons het die naam van Jesus. En wie daar geskep is. Elia het dit nie gehad nie. Elia is in Adam. Want nou in Adam kan jy natuurlijk zondig. En jy kan natuurlijk al die verkeerde dingen doen. Jij wordt binnen in Jesus gesit. Jesus is in jou, jy is in Jesus. Ek meen, wat een voordeel het jy nie. Elia het God in sy eie kracht uitgedien. Jesus kom leef sy leven in en deur jou. Elia het een priester gehad, wat vir ons, wat een mens, wat vir hom moes intree. Ek en jy het vir Jesus as ons advokaat, wat by die Vader vir ons intree. Die Bijbel sê vir ons, die voorhang sal het geskeer. Ek het vrye toegang tot die Vader. Een goed gelovige Jood, het het nie durf waag om die naam van Yahweh eers oor sy lippe te neem nie. Hulle het allerhande ander name, Elohim en Adonai en El Shaddai en alle ander name het hulle vir God uitgedruk. Ek en jy het die naam van Jesus, ons het vrye toegang. Ek kan my oor toemaak en ek kan in die troonkamer instap. Hy het dit nie gehad nie. Die Geest het oor hom gekom. Ek en jy het die Heilige Geest wat binnen in ons woon. Die ons praat oor een visitation culture versus een habitation culture. Die Here woon binnen in ons. So, jy moet weet, jy kan baie beter, baie hoor, baie meer bereik as wat Elia bereik het. Maar ons glo dit nie, nee. Ons glo dit nie, want ons besef nie regtig wat God vir ons gedoen het nie. Nou, 2 Korintiërs 5:17 sê vir ons, iemand wat aan Christus behoort is een nieuwe mens. Die oude is voorbij, die nieuwe het gekomen. En dat is alles die werk van God. Jij moet besef, jij is een nieuwe skepsel, jij is een nieuwe mens. Jij het meer, ons kyk met soveel bewondering terug naar Elia. En dan sê Jacobus vir ons, hoorie, maar Elia was een mens net soos ek en jy. Maar ek en jy het meer gekry as wat hy het en as wat hy ooit by gehad het. Trouwens, die Bijbel sê vir ons, hierdie oud-testamentiese figure het vooruitgekyk en hulle het gesien wat God gaan doen en hulle het gewens en hulle het gedroom dat hulle kon hê wat ek en jy het. Die oud-testament droom, wens, begeer, hoop, hulle wil het so graag proe en smaak, dit wat ek en jy tot ons beskikking het. Maar ons glo dit nie, want ons besef nie wat Jesus vir ons gedoen het nie. En kom ons gaan kyk net vannacht net gauw weer. Kom ons maak net gauw net weer een opsomming van dit wat Jesus vir jou en vir my gedoen het. Luister, en as ek hierdie goed so noem, God kom en hy doen die een ding, na die ander ding, na die ander ding, na die ander ding, gee hy en hy gee en hy gee en hy gee en hy gee. Hoor jy, en toe ek so sit en dink en nadink en lees en luister na wat God vir my gedoen het, toe denk ek, maar hoe op deze aarde kan enige iemand vir God nee sê, as hy net die een ding, naar een geskenk, naar die ander gee. Nou wat was hierdie geskenke? Nummer 1, God koop vir jou en vir my los van die sonde en die bose. As gevolg van die sonde, denk in die movies, nee, in die movies is daar altyd iemand wat,
En dan word daar ou ontvoer, en dan vraag hulle een losprys, en dis miljoene, en dan moet hulle betaal, en die geld op een plekje aflaai. Nou so is ek en jy, ons is ontvoer, ons is die eiendom van die bose geword, en van die sonde geword, en nou kom God, en hy koop ons los. 1 Petrus 1:18 sê, julle weet toch, dat julle nie met vergankelijke middelen, soos silver of goud, losgekoop is uit julle oorgeërfde sinloze bestaan nie. Inteendeel, julle is losgekoop met die kostbare bloed van Christus, die lam wat vlekkeloos en sonder gebrek is. Ek en jy is losgekoop, God koop ons. Hoorie, as jy iets gekoop het, hierdie horlosie wat ek het, as ek hom gekoop het, dan wees, dit is myne, dan is dit myne. En so het God jou losgekoop, en so kan jy weet, dat jy nou aan hom behoort. God maak my sy kind. Nou ja, ou Tabo sit nou aan die oorkant hier van my, hy werk die camera. Nou as ek nou vir Tabo moet vra, Tabo, hoorie, is daar iets wat ek kan doen, om jou seun te word? En dan gaan Tabo vir my lag. Hy sê, maar luister, jy is nou al een bietjie groot en oud. Daar is absoluut niks wat ek kan doen om sy seun te word nie. En net so moet ek en jy besef, daar is niks wat ons kan doen om God se kinders te word nie. Niks, absoluut niks. Ek kan nie daarvoor werk nie, ek kan dit nie verdien nie. Ek kan myself nie aannemelik maak nie. Jy weet, as ek nou minder sondig en meer goeie dinge doen en meer kerk toe kom en meer geld vir die kerk. Nee, dit red my nie. God moet iets binnen in jou kom doen. Nou, Elia was uit een mens uitgebore. Ek en jy, as ons Godse kinders is, as ek opkyk, en ek glo in Jesus Christus, dan kom God en hy doen iets bonatuurliks. En daar vind een wedergeboorte plaas. En hy skenk geboorte aan jou en my as sy kinders. So nou sê 1 Johannes 5 vers 1, everyone who believes that Jesus is the Christ, has been born of God. And everyone who loves the Father, loves whoever has been born of Him. We are born of God. Ek is uit God uitgebore. Romeine 1 sê, die evangelie kom juist tot openbaring, dat God mense van hulle sonde vryspreek, enkel en alleen, omdat hulle glo. Elia was, omdat hy as 'n Jood gebore is, was hy deel van Godse volk. Dit is iets wat een mens gedoen het. Hy is uit een sekere volk, een stam uitgebore. Ek en jy is uit God uitgebore, as ons sy kinders is. En dan, Jesus sterf in my plek. Onthou nou, Elia moes elke kort as dat droog gemaakt is, dan moes hy een bokkie of een bees of een skaap of een ding, moes hy gaan offer het, en die priester moes eenmaal een jaar geoffer het. Hoorie, Jesus Christus is vir jou en vir my geoffer. Jesus het vir jou en vir my gesterf. Ons is beter af. God bewys sy liefde vir ons juist hierin, dat Christus vir ons gesterf het, toe ons nog sondaars was, sê Romeine 5 vers 8. Ons het nou gesê, maar ek het vrye toegang tot die Vader. Ek het die naam van Jesus. Jesus spreek in die Nuwe Testament, hy sê, tot nou toe het julle nog nie in my naam gebid nie. En hy sê, tot nou toe is julle die gebede nie verhoor nie. Maar nou kan julle in die naam van Jesus bid, en julle toegang tot die Vader, en julle gebede word verhoor. Hoorie, ek en jy, Hebreërs 10:19 sê, broers, ons het dus nou deur die bloed van Jesus vrye toegang tot die heiligdom. Ons het vrye toegang tot God. Daai voorhang sal dit geskeer. Ek kan enige tyd, Stefan Joubert sê, God is net een gebed ver. Ek kan net my oë toemaak. Ek kan in die troonsaal instap. En ek kan die God van alle eeuwe, wat na my luister, wat Elia het nie daai voorhang gehad nie. Jesus gee sy bloed. En onthou nou, ons het die laaste paar weke het ons vir mekaar gesê, die bloed het Jesus as 'n geskenk vir God gegee. En die bloed het God tevrede gestel. En dit beteken, of ek nou droog maak en of ek nou nie droog gemaak het nie, en of ek nou mooi leef en of ek nie mooi leef nie, en of ek nou heilig leef en of ek nie heilig leef nie, ek is bedek met die bloed. So God kyk my, hy kyk na my deur sy rooie venster, na my rooie lewe, en hy sien my wit, en ek kan enige tyd, het ek toegang na hom toe. Maar nou is julle een met Christus Jesus. Julle wat vroeger ver van God gelewe het, het nou naby gekom deur die bloed van Christus. Christus is ons vrede. Hy gee my genade. Ons het gepraat oor genade. God wat iets in jou kom doen wat jy nie vir jouself kan doen nie. Hierdie operating system wat ek en jy nodig het om as Christene te kan optree. Elia het dit nie gehad nie. Hy moes net staat maak op sy eie menslike krag. Romeine 5 vers 1 tot 2 sê, God het ons nou vrygespreek, deurdat ons glo.
En daarom is daar nou vrede tussen ons en God, deur Jesus Christus. Daarom het ons in die geloof vrye toegang verkry tot hierdie genade waarin ons nou vaststaan. Ons verheug ons ook in die hoop om deel te hê aan die heerlikheid van God. En dan, ek dink hierdie is amper die beste ene. Hy sit my in Jesus. Onthou nou, ons het vir mekaar gesê, as ek kyk na my kinders, ek het hulle nie gaan sit en vir hulle vertel en vir hulle geleer hoe om te jok nie. Want dit het sommer net vanself gekom. Hulle het vir ons gejok as kind en hulle het gejok al by die kleuterskool en allerhande skewe en krom goeders gedoen. En dit het sommer net spontaan gekom. Wat is het met kinders? Nee, jy leer hulle 375.000 keer om asseblief en dankie te sê, dan hoor hulle een vloekwoord daar by die kleuterskool. Net een. Dan het hulle al. Want jy is in Adam. Om te sondig kom vrylik, maar nou kom God en nou sit hy vir jou binne in Jesus. 2 Korintiërs 15:22 sê, for as in Adam all die, but so also in Christ all will be made alive. Nou, as jy nou al hierdie versie opgesê, die goeie wat ek wil doen, dit doen ek nie, maar die slechte wat ek nie wil doen, dit doen ek. As jy hierdie ding al gebid het, gedink het, as het deel is van jou leven, as jou Christenskap vir jou frustratie is, as het meer een staan, as het meer een val, as een staan is, as het hierdie rollercoaster is wat jy rij, dan besef jy nie wat God vir jou gedoen het nie. Dan besef jy nie die potentiaal wat jy het nie. Nou, ek wil vir julle een kort videosnit, videogreep speel van Dwayne Sheriff. Nou, Dwayne het op 9-jarige ouderdom het hy ontmoeting met die Here gehad. Maar hy word in 'n ongeredde huis groot. So sy ouers glo nie, gaan nie kerk toe nie, sy ouers glo nie in Jesus Christus nie. Ag, en teen die tyd wat hy universiteit toe gaan, hy het universiteit toe gegaan op 'n tennisbeurs, en hy kon universiteit toe gaan. Ag, maar jy weet, toe is het wine, woman and song, en hy leef asof waar geen God in sy gebod is nie. En hy laat wijn het, jy weet, en hy maak net droog van die oggend tot die aand, en daar was 'n vrou gewees, wat na by die universiteit ingetrek het, en sy het al getuienis met hom begin deel, en sy het met hom begin werk, en die een aand, ek dink hulle het so 8 uur die aand begin gesels tot omtrent 4 uur die volgende oggend, en sy is net besig om vir hom te vertel van Jesus, wat Jesus vir hom gedoen het, en onthou nou, hy is so ongered soos 'n klip, hy leef ver van die Here af, hy ken nie eintlik die Here nie, hy het so droog gemaakt, dat hy gedink het, ach man, luister, die Here sal my in elk geval nie kan vergewe nie. En terwyl hierdie vrou besig is, om vir hom te vertel van Jesus, toe kry hy 'n visioen, toe kry hy so 'n open vision, en in hierdie open vision, sien hy iets baie spesifieks. Hy sien vir Jesus aan die kruis, maar dit is 'n bietjie anders as die normale beelde wat mense kry van Jesus aan die kruis. Kom, ons gaan luister daarna. Anyway, from about 8 o'clock to 4 o'clock in the morning, and I'm just fighting and saying, it can't be, there's no way God can love me. And I had an open vision of the cross. It just broke me. I just wept before the Lord with uncontrollable tears. And I had an open vision of the cross. And it wasn't the traditional thing you hear about the cross and Jesus on the cross. I saw Jesus on the cross, but I saw me inside of him. And I saw the wrath of God come on him for me and for all of my sins. And I saw him die on the cross. And in that death, I died. And then I saw him buried supernaturally. And in that, I saw me identified. I saw my identification. I saw I was hooked up with him. And when he was buried, I saw me buried. I saw him go into the lower parts of the earth. And in the book, I have to describe, it's as if God put his hand over my spiritual eyes. I was seeing with the eyes of my heart. I was seeing with my inner eyes, and I'm seeing me die with him, buried with him, descend with him. But there's this hand that went over my eyes. It's as if the Lord said, I could not bear the sufferings that Christ did for me on my behalf. And he just put his hand over me, and I don't know what happened there. It just went stealth. And then I saw him come out of a grave. I saw the tomb. I saw him come out. I saw him walking out. And I saw me supernaturally on the inside of him.
but it was a different me. It was not the same me I saw on the cross that died. It was a different me. And then I saw him ascend into the heavens. And that new me that I saw in him ascended with him. Then he was seated on the throne. And I was on the inside of him, a new me, seated on the throne with him. And I heard him speak, "We will rule and reign together for eternity." For eternity. You can't imagine the impact that had on me. I want to say something here that is huge. While that vision had a profound impact on me, it simply arrested me to pursue God for understanding. What did I just see? I was so on fire for God, I couldn't play tennis anymore. I gave up my scholarship, not knowing where I was going, not knowing what I was going to do. And I didn't even have any peanut butter, but I was ready to serve God with everything within me. And I began to get in the Word. God gave me a supernatural hunger for the Word of God. And I kept asking him, "What did I just see? What does that mean? I've never heard anything like what I just saw." And that's when the Lord began to teach me my identification with Christ. That's when he began to teach me what the Bible calls the gospel. That's when he began to teach me what many of us have not been taught, the power of the cross. Nou is dit nie aangrypend om te luister na Dwayne wat ongered was op daai stadium. Hy sien vir Jesus aan die kruis, maar hy sien dit 'n bietjie anders as wat ander mense dit sien. Hy sê toe hy so na daai kruis kyk, toe sien hy vir Jesus aan die kruis, maar hy sien homself binne in Jesus aan die kruis. En toe sien hy hoe Jesus sterf en hy sien hoe hy saam met Jesus sterf. En toe sien hy hoe Jesus opgewek word en Jesus kom uit daai graf uitgestap. Maar toe sien hy homself weer binne in Jesus, maar hy sien homself anders. En hy sien hy is nie, hy's 'n nuwe mens, maar hy is binne in Jesus. Hy is in Jesus, Jesus is in hom en hy het 'n nuwe lewe, hy het 'n ander lewe. En daarom, goeie nuus, jy is dood vir die sonde. Hoor jy nou, almal van ons glo dat Jesus Christus vir ons aan die kruis gesterf het en is reg, ons het nodig om dit te glo. Maar as Romeine 7, die goeie wat ek wil doen, die slegte wat ek nie wil doen nie, dit doen ek, as dit jou belewenis is, as dit is hoe jou Christelike lewe lyk, dan het jy nog nooit regtig op die punt gekom wat jy glo, jy is dood saam met Jesus nie. Onthou nou verlede week het ons daar in die kerk, ek het 'n kus daar gehad, en binne in die kus het ek 'n spieël gehad, ek het 'n paar mense so binne in die kus laat inkyk. En as jy so in die kus inkyk, dan weet jy gesien, jy het jouself gesien. Jy het nodig om ook te glo dat jy dood is vir die sonde. Romeine 6 vers 6 sê, "Knowing this, that our old self was crucified with him, in order that our body of sin might be done away with, so that we would no longer be slaves to sin." Jy het nodig om te bid, laat die Here vir jou 'n openbaring gee van die feit dat jy is dood vir die sonde. Knowing this, jy was in Jesus, jy het saam in Jesus, het jy saam met daai ou mens gesterf. Saam met Jesus het daar 'n nuwe mens opgestaan. Jesus gee nie vir jou veranderde lewe nie. Hy gee vir jou 'n nuwe lewe. 'n Nuwe lewe. En ek leef nou saam met hom. "My sins are dealt with by the blood. En deur die bloed kry ek vergifnis en my sondes word weggewas. But we have been dealt with by the cross. The blood is for forgiveness and the cross is for deliverance." So Jesus gee sy bloed aan die kruis, maar hy gee sy kruis, gee hy vir jou en vir my. En dit is vir ons vrymaking, sodat ons kan losbreek uit hierdie mislukking van 'n Christelike lewe wat baie van ons leef. So ek hoef nie meer effort in te sit nie. Ek hoef nie meer gedissiplineerd te wees nie. Ek hoef nie wilskrag in te span nie. Ek hoef nie harder te probeer nie. Ek hoef nie te werk vir die Here. Ek hoef nie meer te bid en te vas en te vra vir meer krag nie. Jy moet net glo. Jy glo dat Jesus vir jou gesterf het. Dis reg. Maar nou moet jy ook glo dat jy saam met hom
aan die kruis gesterf het. En ek bid dat die Here vir jou openbaring daarvan sal gee. Want sonder dit gaan jy nie 'n normale Christelike lewe hê nie. Sonder dit gaan jy nie 'n oorwinnende Christelike lewe hê nie. Sonder dit gaan jy altyd, ag, die goeie wat ek wil doen, dit doen ek nie, die slegte wat ek nie wil doen nie, dit doen ek. Dis hoe jy lewe gaan lyk. So I don't look forward to my deliverance, but I look back to the cross. I look back to my deliverance. Dis iets wat in die verlede gebeur het. En dan is daar 'n tweede ding wat ek moet doen. Likewise, also reckon yourselves to be dead indeed to sin, but alive to God in Christ Jesus. Nou reckon is 'n dit is 'n rekenkundige term wat gebruik word hier in die Bybel. Nou as ek R100 hier in my hand gehad het en ek het besigheid gedoen en ek kry R100 in en ek doen die boekhouding, dan kan ek nie gaan neerskryf ek het R90 gekry of ek het R95 gekry nie. Ek moet as ek my boekhouding korrek wil doen, dan moet ek neerskryf ek het R100 gekry. Nou net so kom God en hy sê you must reken yourself to be dead to sin and alive to God. En onthou nou, God kan nie lieg nie. As God dit oor jou sê, dan is dit die waarheid. En hy kan nie lieg nie. En jy moet dit ook doen. Jy moet die waarheid moet jy gaan neerskryf in jou boekhouding en in jou verhouding met die Here. So it's not reckoning towards death, but it's reckoning from death. En as jy hierdie twee goeders besef, saam met die ander stukkie goeie nuus wat Jesus vir ons gedoen het. Hoorie, dan kan jy op 'n ander manier leef. Dan kan jy oorwin. Dan kan jy doen wat Elia gedoen het. Dan kan jy beter doen as wat Elia gedoen het. Want God het vir jou soveel meer gegee. Ek sluit af, Romeine 8:32 sê. Nou, as jy so deur hierdie preek luister, ek meen jy het uitdagings met jou kinders en daar's uitdagings by die skool en daar's uitdagings in jou liggaam en jy's bekommerd oor jou finansies en bekommerd oor die land en wat van die virus en wat van my gemoed en nou kom sê die Bybel, hy het sy eie seun nie gespaar nie, maar hom oorgelewer om ons allemaal te red, sal hy dan nie uit al die ander dinge saam met hom uitgenade, sal hy dan ook nie al die ander dinge ook vir ons kom gee. Hy het sy seun gegee. Hy sal sorg vir al die ander dinge ook. Hy is tot soveel meer in staat. Daar's 'n bekende verhaaltjie van fact, faith en feeling. Hierdie drie loop so agter mekaar op 'n muur en voor loop fact. Nou terwyl faith sy oë op fact gehad het, het hy mooi op die muur gebly en het kon hy mooi agter hom aanstap. Maar die oomblik toe faith omkyk na feeling, die oomblik toe hy dit doen, toe val hy van die muur af. En so het ek en jy nodig, om ons lewens te bou op die feite, dit te glo wat Jesus Christus vir my gedoen het. En jy sal 'n nuwe lewe hê. Jy sal op 'n totaal ander manier kan leef. Nou, vandag se to-do lysie. Ek wil vir jou vra as jy 'n boek soos Galasiërs vat, uit 6 hoofstukke, Efesiërs 6 hoofstukke, Filippense 4, Kolossense 4 hoofstukke, Romeine bietjie langer 12 hoofstukke. Vat daai hoofstukke. Lees die eerste 3 van Galasiërs. Lees die eerste 3 van, is vinnig, kort hoofstukkies. Lees die eerste 3 van Efesiërs, eerste 2 van Filippense, eerste 2 van Kolossense. Dit gaan vir jou vertel wat jou identiteit in Christus is. Wie jy is, waartoe jy in staat is. En as jy daai ding snap, sal jou lewe en jou verhouding met die Here nooit weer dieselfde wees nie. Kom ons bid saam. Here, ek wil kom bid. Die engel sê, I pray that you will give us a spirit of wisdom and revelation, so that we may know the strength of the resurrection of Jesus, the hope of his calling, die wydheid van sy liefde. Here, ek bid dat ons sal, dat u vir ons as gemeente, as individue, dat u vir ons 'n openbaring sal gee van wat en wie ons identiteit in Christus is. Here, dat ons eintlik nou Elia op steroids is. Dat ons soveel meer kan doen, soveel hoor en soveel meer kan bereik as wat hy gedoen het. Here, ja, miskien is daar 'n klomp van ons wat nou glad nie daai ambisies het nie, maar ons wil naby aan U leef. Ons wil rein en heilig leef. Ons wil in oorwinning leef. Here, dankie dat in en deur Jesus is dit moontlik.
en het u dit vir ons kom doen. Help vir ons om ons identiteit in Jesus te verstaan, te snap en vanuit dit te leef in Jesus naam. Maar Here, dankie. Dankie dat u ook vir ons die belofte kom gee het, dat u gesê het, as u u seun gegee het, dan sal u al die ander dinge ook vir ons gee. Dankie Here. In Jesus naam. Amen. Nou, soos wat jy nou daar luister, daar is 'n klomp van julle wat 'n aanraking in julle liggaam nodig het. Jy het 'n wonderwerk in jou liggaam nodig. So rukkie terug het ons sommer net so oor hierdie medium het ons gebid vir mense wat pyn het, wat seer het. En daar is mense wat my gekontak het wat so in desperaatheid op daai oomblik uitgeroep het na die Here en die Here het hulle aangeraak net daar waar hulle gesit het. En daarom wil ek nou vir jou ook bid. Ons Vader wat in die hemel is, Here, ons wil spesifiek vanoggend mense met rugprobleme na u toe bring. Here, ek wil vra dat as daar mense is wat 'n senuwee het wat knyp, dan wil ons vra dat u dit sal laat skiet in die naam van ons Here Jesus Christus. Vader, ons wil vra dat u enige rugpyn, dat u dit sal bind en breek en vernietig. En ons maak los die genesende krag van Jesus Christus. Ons wil vra dat die rugpyn uit mense se liggame sal uitwyk. Ons bid ook Here dat maar die Engelse woord te gebruik waar mense se rug nie in alignment is nie, Here, as 'n rugstring nie reg getrek is nie, Vader, dan wil ons vra dat U dit sal doen waar kussentjies seer gekry het, waar wervel seer gekry het, waar daar kompressiefakture is. Vader, ons kom en in die naam van Jesus spreek ons lewe en genesing en gesondheid oor almal se rug uit. Ons bid dit, ons vra dit in Jesus naam. Amen.